Goeiedag aan almal, ons is by sessie 72, vraag en antwoord 120. Waarom het Christus ons beveel om God as ons Vader aan te spreek? En ons is natuurlik by die Onse Vader gebed. En dan kom die antwoord, sodat hy heel aan die begin van ons gebed, in ons die kinders van vrees en vertroue op God sal wek. Dit moet die grond van ons gebed wees, naamlik dat God deur Christus ons Vader geword het. En dat hy ons veel minder dit wat ons van hom in geloof bid sal weier, as wat ons vaders aardse dinge ons ontsê. En dan kom die vraag op, waarom word hier bygevoeg wat in die hemel is? En die antwoord, sodat ons van die hemelse majesteit van God nie aards moet dink nie, en sy almag alles verwag wat ons vir liggaam en siel nodig het. Ja, Marius, dis dink ek belangrik dat ons onsself nou op hierdie punt waar ons met die gebed begin, weer sal herinner aan waar die katekismes begin. Wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Dat ek nie aan myself behoort nie, maar aan my getroue verlosser wat my met sy kosbare bloed gekoop het. Dit is die punt waaroor die hele katekismes gaan, is oor die troos wat ek het, omdat ek aan Jesus behoort. So dis die eerste ding wat ons moet onthou. En dan die tweede is, dat ons is nou in die deel van die katekismes, wat homself besig hou met, hoe kan ek dankbaar wees? Hoe kan ek my dankbaarheid teenoor God betuig? Hoe kan ek dit betoon? Wat moet ek doen om vir God dankie te sê? En dan is die twee hoofelemente van hierdie dankie sê is gebod en gebed. Ons het nou na die 10 gebooie gekyk, en nou begin ons kyk na die 6 bedes. Ja. Die gebed. En dit gaan gebod en gebed, gaan albei oor, dankie Here, ek is gered. Hoe sê ek dankie? Ek sê dit dankie met gebod en gebed. Ja. Gebod het te maak met ek leef die dankie uit. Gebed het te maak met ek leef die dankie voor God se aangesig uit. Ja. En ek dink die belangrike aspek hiervan is gewoon dit, dat die Here Jesus vir ons begin sê, dat gebed is 'n gesprek. Daarom spreek jy die een aan, dis nie net ek wens dit was so, of kon dit tog maar so wees nie. Dit is 'n Vader. Ek praat met iemand. En deel van God se oneindige liefde, God is liefde. Deel van God se oneindige liefde is dat hy met ons wil gesels. Ja. Dat hy wil hê ons moet met hom gesels. Dat hy wil hê ons moet met hom praat. Maar nou kom die Here Jesus en hy sê vir ons, daar's 'n sekere manier waarop ons met hom moet praat, want ons moet die heeltyd onthou wie God is. Kyk, as ek nou hier by jou sit, dan ons is albei predikante, ek is 'n bietjie van 'n has-been en jy is amper 'n has-been. nee, jy het nog 'n rukkie om te gaan. En ons is mense, ja. En ons is getroude mans, en ons het kinders, en jy en ek het ook al, jou kleinkinders is al daar? Nee, nog nie. Nee, daar is die verskil. Jy werk nog aan? Nee, daar is die verskil. Daar is nog 'n verskil. Maar ons is op 'n gelyke vlak as skepsels en so meer. Maar as ons met God begin praat, wil die Here Jesus hê dat ons moet weet, ons is in gesprek met hom, maar dis 'n ongelyke gesprek. Ja. Hy is ons Vader wat in die hemel is. Ons Vader, hy sorg vir ons. Baie mense
Dis daar hoor ek wil nou hulle het nou hierdie daar's kom ons sê daar is pastore en dominees wat nou weghol met die gedagte van Abba, die Hebreëse woordjie wat dan nou konsys sou beteken papa. Ja. Dit is papa, maar dit is papa met groot respek. Dis nie sommer net papi nie. Dit is daar is 'n besit aan van my papa, my vader, Ja. maar daar is ook 'n geweldige in die woordjie Abba lê daar ook 'n stuk waardigheid, 'n stuk respek wat daar teenoor uitgespreek word. In die Midde-Ooste sal 'n kind nie sommer ek hoor partykeer hierso hoe kinders vir hulle paas en hulle maas dinge sê. En dink ek in die Midde-Ooste sal dit nie met jou gebeur nie. Jy sal nie, jy praat nie, jy sê papa, maar jy onthou, hy is papa. Nee, hy is nie. So 'n mens moet Dis belangrik, dis 'n belangrike onderskeid wat ons nie aan dink nie. Want ons is geleer om dit baie naby te maak. En die baie naby beteken gelykheid, né? Ja. So, ons kan eintlik baie innig raak en baie familier raak met God. Ja. En dit ontstel my deesdae as ek hoor hoe familier mense met God optree. Want hy is per slot van rekening die skepper van die hemel en die aarde. Groter as hy is daar nie. Belangriker as hy is daar nie. Dit is interessant want hier staan dat dit ook vrees by jou. Dit moet bekendheid maar vrees bring. Ja. Maar so wat dit vir jou net sê, dis 'n baie interessante ding as ons bid skalk, want weer eens vrees bring 'n ander soortigheid. God se soewereiniteit verander jou gebed. Want as jy baie familier is, dan vra jy iets anders as wanneer daar by jou 'n tipe van 'n dieper eerbied is. Ja. En die ding is wat ons ook moet onthou wanneer ons met die Here praat en sê ons Vader wat in die hemel is, dan moet ons onthou wat God deur Jesaja vir die volk gesê het. In Jesaja 55 vers 9. Hy het gesê my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. So daar sit in hierdie aanspreek van God, ons Vader wat in die hemel is, sit daar alreeds iets in van wat Jesus in Getsemane gesê het. Nie my wil geskied nie, maar u wil. Laat u wil geskied. Want u wil is altyd beter, altyd groter, altyd magtiger, altyd onbegrypliker as myne. Ja. So ek kan met my behoeftes voor u kom, maar u is die Here, en ek mag vir u sê Vader, en ek dink die Bybelvertaling hou maar almal by Vader, en val nie in die papa geslaggat nie. Ja. Omdat die Bybelvertalers weet dat die woordjie Abba, Pater, dat dit 'n respekvolle woord is en nie 'n gemeensame woord nie. So in ons gebede staan ons voor die groote almag van God. En dis natuurlik ook 'n troos, nê? Dis hoekom die katekismes begin met die enigste troos. Hierdie gebed, hierdie grootheid van God is my troos. Hy maak nie foute nie. Hy gaan nie. As hy vir my nee sê, dan kan ek weet. Ja. Dis beter so dat hy nee sê. Die ding wat jy sê vertroue wek. So aan die een kant nie dat mense dink hulle manipuleer God nie. Ek dink die mense dink ons dink nie ons manipuleer God nie. Maar as ons gelyksoortig is, dan
draai ons 'n arm soos wat ons Ja. ons ouers arm sou gedraai Ja. toe ons kinders was en sê, ja, Ja. wie, ek wil tog net asseblief, jy weet, ek wil net, maar vrees en dit sê, kinderlike vrees en vertroue by ons sal wek. Vertroue bring nou daai aansoortigheid, want vertroue sê, wag net gou, ek is met my eie wil nou besig. Hierdie is nie miskien God se wil nie. Maar vertroue verander ook ons gebed. Ja. Want 'n groot deel van wat ons dan nou vir God se arm draai om te doen, Ja. gaan dan nou deur iets anders opgevat word. Nou is die vraag wat? Kyk, laat my tog maar sê, hoekom ek nou met so 'n bietjie sit en glimlag daaroor, is oor die manipulasie. Maar die psalms is vol manipulasie. Jy's reg. Want hulle, jy weet, hulle, Ja, dis wat Jesus wil verhoed, nee, maar op 'n manier, maar die psalms doen dit, Ja. want hulle weet, God gee so om vir die arme en elendige, dat as hulle na God toe gaan, dan sê hulle, ek is arm en elendig, dan weet hulle dadelik God se oor. En ek dink, ek wonder partykeer of die liewe Here nie daaroor glimlag nie, want hy weet ons, ons weet, hy is soos die Bellaar-belydenis wat so baie mense ontstel het daarmee. Hy is in 'n besondere sin die God van die noodlydende. Skalk die ding moet net gou oor die hemel weer, want ons het nou dit ruk 'n bietjie 'n klomp mense om dit altyd gedink het die hemel is mos daar ver of die hemel is daar bo. Ons in ander terme praat. Maar dan is ons Vader wat in die hemel is dan juis, dis dan nie ver verwyderd bo nie. Dis die ander soortigheid, nê. So Ja. ons bid nie vir 'n Vader wat op 'n totaal ander plek bly Ja. en nie by ons is nie. Soos die oom gesê het, Here, soos wat u vanoggend in die burger gelees het, sou u gesien het. Ja, hy lees op die So Bybel. dis is Ja. God is hier. Hy's nie, hemel is nie so Kyk, daar's mos nou, wat was tog die vrou, sy het was dit bedmiddel? So from a distance. Ja. Jy weet, God kyk op 'n afstand en dan lyk dinge vir hom anders as vir ons. En ek dink elke keer, arme mens, besef jy nie dat die hemel is 'n ander bestaanswyse wat oral om ons is. Oral, want God is alomteenwoordig. Ja. En die hemel is die bestaanswyse, is die manier waarop God bestaan. Dis minder van 'n plek as die totale andersheid van die skepping. En So jy bid nie vir 'n God wat ver is nie. nee, hy's hier. Maar sy gedagtes is, maar nou gebruik Jesaja die metafoor van die wolkehemel bo ons. Hy sê soos, my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede is nie soos myne nie, sê die Here, soos die hemel hoër is as die aarde. Maar hy bedoel nie daarmee, Afstand. dis 'n metafoor, hy bedoel nie daarmee afstand, hy bedoel net, jette mense, God het heeltemal, ons is muurtjies, en hierdie groote, almagtige God, hierdie skepper van die hemel en aarde, hy is hier by ons, om ons, in ons, hy is by ons, maar jy moet onthou, hy Is ander soorte. is anders. En so dit help ons om in gebed in te gaan. So as Jesus sê dit so julle moet bid, dan sê dit vir ons, want dit bepaal alles wat jy nou verder gaan bid. Ja, natuurlijk, ja. En dit help vir ons nou nogal om daaraan te dink, met watter gesindheid begin ek my gebed? Ja. Begin ek my gesindheid met behoeftes, waarvoor ruimte is? Begin ek my gesindheid met my eie perspektief, wat ek wil God oortuig? Jy weet, so, hoe spring ek weg? Hoe spring ek weg? Goed, sal ons dan, kyk net aan die besprekingsvraag, baie mense spreek God sommer deesdae aan as Papa. Ok, nou is die vraag, hoe voel jy nou daaroor? Miskien het jy 'n goeie antwoord vir hulle, om te sê, luister, ja, kom ons praat net hieroor, dit help ons nogal baie. So, 'n prikkel vir die volgende keer, hoekom moet die heiligheid van God se naam ons eerste bede wees?